Welkom by die Klipkouers Potgooi, waar ek gereeld gesels met Afrikaanse entrepreneurs en impakmakers ten einde die beste praktiese advies met jou te deel. Ek is jou gasheer, Jacques Passon. Laat die wiele rol. Jacques Taylor is die besturende direkteur van John Deere Sub-Sahara Afrika, 'n man wat deur internasionale kenners bestempel word as Afrika se landboukenner. Kyk, een ding is duidelik, landbou in Suid-Afrika is 'n hoogs gesofistikeerde bedryf en hulle beweeg al hoe meer van groter en sterker en vinniger na meer volhoubaar, meer presisie boerdery en heelwat meer aanpasbaar. Wat ook natuurlik interessant is dat Suid-Afrika se boere het die hoogste implementasie van tegnologie in die wêreld. En die rede daarvoor is doeteenvoudig dat daar 'n korrelasie is tussen staatsondersteuning en die implementasie van tegnologie. Nou, doeteenvoudig is dit in layman's terms, Suid-Afrikaanse regering ondersteun die landbou in vergelyking of so baie of geensins in vergelyking met die res van die wêreld nie. En die boere is op tegnologie, maak al hoe meer op tegnologie staat om dinge beter te doen, maar natuurlik dit is ook tot ons voordeel. En dis wat 'n maatskappy soos John Deere so groot rol speel in landbou. Inteendeel, is die grootste landboumaatskappy in die wêreld. Ek dink hulle laas wat ek gekyk het was hulle 101 uit die Fortune 500, soos die 101 grootste maatskappy in Amerika. En natuurlik vir hierdie manne gaan dit nie net oor bloot trekkers verkoop en ander masjinerie verkoop. Wat ek vir Jacques ook interessant was, wat ek op 'n stadium in die onderhoud vir hom gevra het, julle klink vir my soos 'n big data company wat toevallig trekkers maak, en hy het gesê dit is so. So dis weer eens waar tegnologie geïmplementeer word, is daar ongelooflik baie data wat tot alle rolspelers se voordeel is. Dit is presies wat 'n 155-jarige korporasie soos John Deere vandag selfs meer relevant maak as ooit tevore. En natuurlik baie belangrik, en ek is verskriklik opgewonde en bevoorreg om dit aan te kondig, is dat ons gaan John Deere se potgooi reeks produseer, en ek gaan ook 'n gasheer wees. Dit is verskriklik opwindend. Hierdie gaan die eerste amptelike landboupotgooi in Suid-Afrika wees, en ek kan nie dink aan 'n groter, meer interessante, meer dinamiese maatskappy en mense om aan dit te vat en hierdie avontuur aan te pak. So ons kyk om eerste episode in November hierdie jaar te loods, so luister uit asseblief en deel dit met vriende, familie en staan reg. Ek gaan vir julle nader in die tyd wat weet wanneer die episode reg is. Ja, so 'n verjaarsdagdokter was my passie geweest. Ongelukkig, daar was net nie, die finansies was net nie daar om daai rigting te gaan swat nie. Ek het toe gaan diensplig doen. Ek wou dit graag gedoen het. My droom was om valskermbataljon toe te gaan. En in my Parabats. In my matriekjaar, toe kry ek keuring by die departement van, wat is dit nou in Afrikaans? Dis Correctional Services. Gevangenisdiens. Dis hy. Want op daai stadium kon jy toe medies deur hulle swat. Vragtig. So ek het net na my matriek eindeksamen kry ek toe keuring by hulle om deur hulle te kan medies swat. En ja, so na matriek toe nou by gevangenisdiens aangesluit. My basis Kroonstad het mos 'n groot. My basis was op Kroonstad. Ek wil net sê ek weet Kroonstad het 'n groot. Jy sal nie glo hoe baie mense kan sweet in 6 maande in Kroonstad nie, despite van die koue daar in die winter. En nadat uitgeplaas toe na Goedemoed. Dis tussen Allewal Noord en Betuli. Wow, so dit is actually nie te ver van die huis af. Wel, in daai Suid-Vrystaat wil ek nou sê, nee. Yes. En ja, tot my verbasing toe, net na basis, toe verander hulle model, om te sê, jy mag nou nie meer medies swat nie, jy kan verpleegkunde swat. En dit is nie heeltemal waar ek myself gesien het op daai stadium. 'n male nurse. En dit was daai movie van the Meet the Fockers, nee. Maar dit is nie lekker ding. Ek dink nie, ek gaan mooi lyk in 'n wit rompie nie. So maar ek my diensplig toe maar klaar gemaak by hulle, en in 'n informele gesprek met goeie vriende van ons op daai stadium, hy was by Standard Bank gewees, het hy al vir my gevra, hoekom doen nie aansoek by die bank nie, kom bank wees, so dit was nooit op my beplanning gewees. Yes. En ek was regtig gelukkig daar, weet ek het by hulle aansoek gedoen, deur onderhoudsprosesse gegaan, en ek is toe toegelaat op 'n versnelde opleidingsprogram binne Standard Bank, na my diensplig. Fantasties. En daar het ek maar my bankloopbaan begin, en deeltyds toe geswat, daarvan af. So ek het in die bankloopbaan begin in Bloemfontein, as 'n navraagklerk binne die tak, so ek dink dit was die
tweede laagste vlak binne 'n takomgewing wat jy kon gekry het. en daarvanaf my af opgewerk. En 16 jaar in die bankwese spandeer. Vragtig. Nou, wat het jy geswat? Is dit geld in bankwese of wat werk jy? Is dit wat was hulle vereis of hulle net 'n graad gehad? Nee, wat net ek gaan nou 'n bietjie daaroor praat. Ek wil net gou teruggaan net gou na my diensplig toe. Okay. Ek dink daar net na ons basiese opleiding met die uitpassering. Dit was seker vir my een van my trotsste oomblikke gewees. Daar het ek 'n toekenning gekry van die destydse minister van verdediging, generaal Magnus Malan. Wow. As die beste student tydens basiese opleiding. Dit was nogals my 'n groot dag gewees. Onverwags, maar dit was 'n Maar wat moes jy doen om dit te wen? Weet jy? Of dit was my evaluering oor daai 6 maande gewees. Tydens jou basiese opleiding. So dit gegaan oor die teoretiese aspekte van die basiese opleiding. So ons het ek kan nie onthou hoeveel, maar ons het gereeld eksamen geskryf en dan maar jou fiksheidstoetse, jou selfverdedigingsklasse, al daai goedjies. So dit was my hele opsomming gewees van daai 6 maande se basiese opleiding. So jy's toe nou in Standard Bank, wat het jy toe gedoen daarso? Eventueel, waarna toe het jy opgewerk? Is jy al die tyd in Bloemfontein gewees? Ek's 'n paar jaar by Standard Bank gewees. En van teller af deur of van navraag klerk opgewerk toe ek teller. Dit was 'n groot stap gewees. Op stadium bestuurdersklerk gewees en so opgewerk. Jy het persoonlike bankwese, besigheidsbankwese en toe in die landbou omgewing opgeëindig, maar as 'n bestuurdersklerk. Okay. Die persoon wat my ooreed het om by Standard Bank aansoek te doen, sy naam is ook 'n Jacques Troost en is 'n ou vir wie ek baie respek het. Hy was op 'n ouderdom van 25 was hy al bankbestuurder gewees by Standard Bank en dit was my doel gewees. Dus op 25 wil ek op 25 wil ek bankbestuurder wees. Kieslik by Standard Bank op daai stadium, maar ek sê 25 wil ek bankbestuurder wees. Maar jy het 'n duidelike doelwit gehad. Yes. Ek en my baas op daai stadium het nie lekker oor die weg gekom nie. En toe ek besluit om hy gaan my dalk 'n bietjie terughou en toe ek bedank en toe na BOE of Netbank in Nelspruit toe verhuis. So ek dink dit was ek selfs vir my ouers 'n groot storie gewees, nie, want jy gaan nie sommer die Vrystaat uit nie. So Nelspruit was ver gewees. So ek is toe na BOE toe gewees vir 'n tydjie. Eers 'n lekker ervaring. Goeie mense ontmoet. En veral iemand met wie ek vandag nog baie goeie vriende is en ek en hy toevallig lank saam geboer. So ek kan ook nou 'n bietjie daaroor raak. Maar na so 9 maande het Standard Bank my genader en gevra maar wil ek nie terugkom nie. En toe het hulle my toe 'n bestuurspos aangebied in 'n klein dorp in die Noordwes provinsie as landboubestuurder. Ja. En dit was op ouderdom van 25. So dit was vir my ek dink dit was weer eens 'n baie trotse oomblik. Dit was 'n trotse oomblik geweest. Yes. In 'n lekker geleentheid. Ons het baie goed gedoen. Ek dink ons het op daai stadium binne 18 maande ons besigheid verdubbel in daai mark. En dit gegaan oor diens, gaan oor die mens. Bou daai verhouding. En diferensieer jou buiteprys en as ons later oor besigheid praat, wil ek terugkom rondom prys, weet jy. Jy wil nie aan my prysgeveg betrokke wees nie. En wat lekker is, daar's van die kliënte wat ek op daai stadium in die bankomgewing gehad het, wat vandag ons kliënte is. Pragtig. En dit is lekker om weer daai gesprekke te kan optel. En dit wys ook vir jou hoe klein die omgewing is, nie? Want as ek nou 20 jaar terug van hierdie ouens nou kwaad gemaak het, dan het jy nie vandag 'n kliënt gehad. So goeie besigheid in 'n omgewing gedoen. So en ek dink dis dalk ook ons gaan later praat oor lesse dalk en ek dink dis ook 'n les vir ou wat jy vandag ontmoet gaan jy dalk môre weer op jou pad kry. En uit daaruit wanneer John Deere was dit toe nou? O nee, so van Schweiz-Reneke af is ek Vryburg toe. Toe daar geleentheid oopgegaan by Standard Bank in Johannesburg. Toe ek Johannesburg toe gekom. Dit was 'n aanpassing van Vryburg af Johannesburg. Johannesburg is hier nou spoeltoilette en krag en alles. So dit was 'n lekker ervaring geweest. Toe ek start weer weggebreek. Toe ek na een van die landboumaatskappye toe as 'n graanverhandelaar of 'n Safex trader. Ja. So dit was ook 'n passie vir my geweest. Ek wil verstaan het hoe werk termynmarkte, so hoe werk die aandelebeurs ensovoorts. So ek het dit vir 'n tyd lank gedoen en toe Standard Bank my weer genader om terug te kom toe ek terug Johannesburg toe. En interessant, op daai stadium het ek baie gewerk met van die groot multinational besighede wat uitbrei in die res van Afrika. En hulle behoefte was geweest om
om bankdienste buite Suid-Afrika te hê wat hulle besigheid verstaan en wat vir hulle finansiering kan struktureer volgens hulle behoeftes. So dit was 'n groot vraag wat ons opgetel het op baie stadium. En ek het op baie stadium 'n voorlegging aan die direkteure gedoen vir die bank om te sê maar moet ons nie landboubesigheid buite Suid-Afrika ook begin ondersteun nie. En goeie gesprekke gehad en toe ek by die vergadering uitstap, toe kom die CEO van Afrika na my toe sê maar dink ek regtig daar is 'n geleentheid daar buite. Toe sê ek vir hom eers verseker. Sê vir my maar as jy so voel, hoekom begin jy nie 'n landbouafdeling vir Standard Bank buite Suid-Afrika nie? Put your money where your mouth. Yes, dit was 'n lekker geleentheid. Yes. So daar was geen struktuur nie, geen span nie. So 'n klassieke entrepreneuriese omgewing. Yes. En ja, ek sukkel ek is nie 'n maintain-mens nie. So ek dink gee vir my iets wat bietjie werk nodig het of iets nuuts te beginne, dan ek hou van daai energie. En gee hom hand it down. Yes. Toe ek landbou afdeling van Standard Bank begin vir die lande buite Suid-Afrika. So Standard Bank het daai stadium reeds 'n footprint, Suid-Afrikaanse footprint. 'n netwerk gehad ek wil nou sê presence teenwoordigheid 16, 18 lande buite Suid-Afrika. So ek het dit vir 'n paar jaar gedoen. En hierin, as ek nou mooi my datums agter mekaar moet hê, 2009 daar rond. En een van ons gesprekke met die Standard Bank Raad het ons basies nie so 'n markoorsig gegee van waar die geleenthede is in Afrika, en ek het op daai stadium uitgelig dat die grootste landboumark op die kontinent is Nigerië, gemeet op tonne produksie. Pragtig. En ek het half uitgelig van hoe groot is hierdie geleentheid. En toevallig, ek het nou sy naam genoem, Jacques Troost, wat by oorreed het om by die bank in te kom. Hy was op daai stadium hoof van Standard Bank in Nigerië gewees. My magtig. En hy kom toe na my toe na die vergadering en sê vir my, as hy geleentheid regtig so groot is, hoekom is jy in Johannesburg en nie in Nigerië nie? En lang storie kort, ons is toe Nigerië toe. Pragtig. So wat Lagos. Ek het ons op Victoria Island, net so buite Lagos gebly. So ek was so 3 jaar in Nigerië gewees. En toe nou maar landbou daarvan af bedryf, maar ook baie sterk gefokus op landbou in Nigerië self. Bomskok, ongelooflike tyd. Ek dink die persepsie wat 'n mens het as jy buite sit van Nigerië versus die realiteit is twee verskillende wêrelde. Daai geleentheid in Nigerië, jy weet, was dit om output te groter te maak, jy weet, behalwe vir die volume, of was dit net jy was happy met daai kos vat net daai van daai aksie van huidige besigheid, of wat was daar, jy weet, die groei, wat was die tendens, wat het dit so opwindend gemaak van 'n besigheidsperspektief af? Ek dink dit 'n besigheidsperspektief, en ek dink dit geld vir die meeste lande buite Suid-Afrika, is dat jou waardeketting binne landbou is almost disconnected. Dit is so gefragmenteerd. Hoekom? En enige, dis net omdat dit nog nie goed ontwikkel is nie. Sien. Ek dink uit 'n bankier se oogpunt uit, een van die maniere hoe jy jou risiko kan bestuur is om daai interafhanklikheid van die waardeketting te kan saamvat. Mens sê maar hoe deel ek die risiko oor die waardeketting? Net as 'n voorbeeld. As jy weet daar's 'n goeie koper aan die ander kant van jou kommoditeit, veral in die afwesigheid van 'n commodity exchange, weet jy ten minste jou prysrisiko is jy dit hanteer. Dis nie meer vir jou probleem nie, as 'n voorbeeld. En die res van Afrika bestaan daai link tussen die waardeketting spelers nie so sterk nie. So as jy in daai omgewing wil gaan geld uitleen, stap 1 is kry jou waardeketting om saam te werk. So as ek nou 'n simpel voorbeeld kan gebruik, die ou, jy leen vir hom geld, hy pragtige milies, en dan is daar die trokke wat dit moet ry na die silo toe, breek, of kom nie betyds nie, of die silo's is te klein. Ek oorvereenvoudig nou, maar sal dit 'n rol speel? Ek wil sê jy oorvereenvoudig dit nie. Daar is nie 'n silo nie. Is daar nie? So byvoorbeeld jy sal dit nou wil seker maak dat dit in plek is. So ek wil seker maak daar's 'n mark vir daai graan wat ons gaan finansier vandag, nee. Ja. So punt 1, jy wil seker maak daar's 'n mark. Punt 2 is, hoe kry ek die graan van hierdie plaas af, of dit nou 'n groot plaas of 'n 1 of 2 hektaar plaas is, hoe kry ek graan by hierdie koper uit, nee? Infrastruktuur is 'n probleem.
Jy kan 2-3 ure ry aan 40 km. So hoe kry ek daai graan op daai plek? So selfs net om die pad te lateer, gaan al klaar helse impak maak. Yes. En hoe, ek gaan my taal baie meng, maar hoe aggregate jy? So as jy nou met 1000 klein boere werk, jy kan nou nie 1000 sakke mielies gaan probeer op afsonderlike basis verkoop nie. Ja, jy moet nou daai ding saamtrek. So is regtig om saam met die waardeketting te werk. En op dag 1 as jy vir die produsent wil geld leen om te kan plant, seker maak het hy saad, het hy die regte saad. En sy kunsmis, is dit regtig kunsmis of is dit seesand? Want dit is ook daar. So jy moet regtig daai ding daai ou se hand vat deur die proses. Ek dink as ek dit vergelyk met bankwese in die Suid-Afrikaanse konteks, hier gaan iemand na jou toe kom met 'n weldeurdagte besigheidsplan. Ja. Binne 'n redelike bloudruk. So as bankier is dit maklik om so besigheidsplan dink ek te evalueer en 'n besluit te kan neem. Daar buite is dit connecting dots. So het jy 'n goeie netwerk, 'n koöperatiewe netwerk in daai omgewing waar jy verskillende rolspelers om 'n tafel kan bring en kan jy daai prentjie, die puzzle aan mekaar sit. Want iemand kom nou eintlik na jou toe met 'n sak vol stukkies van die puzzle. En jou uitdaging is, kan jy hom bou? Kan jy hom bou? En daardeur vir jouself 'n geleentheid skep om besigheid te doen. Sjoe, dit klink regtig opwindend. Het Nigerië van daai tyd af, weet jy, is waar's Jacques, is hy nog daar, is almal weg intussen, maar het daai dinge, hoe lyk daai landbouindustrie vandag? Daai landbouindustrie vandag is nog steeds die grootste landbousektor op hierdie kontinent. Groei hy so vinnig soos 'n ou sou wou gehoop het? Nee. Ek dink die uitdagings is nog steeds daar. Maar die minister van landbou op daai stadium was Dr. Akin Adesina. Ons het 'n baie goeie verhouding gehad. Ek dink hy het die visie gehad om te sê maar Nigerië kan selfvoorsienend raak, veral in rys. En as ek dit as 'n sektor gebruik, kan ek sien hoeveel vordering hulle al gemaak het deur tipe van industry protection in te bring en te sê maar kom ons ondersteun plaaslike produksie. So die vordering is verseker daar. Ja. Van die oud kollegas, die meeste van hulle is al weg, maar nog steeds kontak met hulle. So Jacques Troos is nog steeds by Standard Bank, sit nou in Johannesburg. En toevallig nou die dag by die lounge by die lughawe, met mekaar weer raakgeloop. So ja, Afrika is 'n klein omgewing. En kom weer terug, ouens wat jy 10 jaar terug raakgeloop het op jou pad, jy gaan hulle weer sien op 'n stadium nie. Terwyl ek in Nigerië was, het John Deere my genader en ek sal dit eintlik nooit vergeet nie. Vrydagoggend het hulle bestuurende direkteur van John Deere Financial my gekontak. Nou, was hy Yanks? Hy was van Brazil af, as 'n expert in Suid-Afrika. Okay. So in my as hoof van landbou van Standard Bank op baie stadium het ek baie met van industrie spelers gewerk, John Deere onder andere. So ek het die ouens redelik goed geken. En 'n paar keer in hulle voorleggings kom doen rondom hoe sien ons die mark in Afrika. Maar in geval die Vrydagoggend kry ek toe oproep van Celso. Hy was die bestuurende direkteur van John Deere Financial hier in Suid-Afrika. En baie los gesprek en op die einde van die gesprek sê hy vir my, maar hoe sal ek voel om vir John Deere te werk? Toe sê ek van Celso, ek hou van die brand. Ek sal verhou om die besigheidskaartjie in my sak te hê, maar ek geniet wat ek doen, dankie. En oor die naweek, toe noem ek dit toe aan my vrou dat ek het hierdie oproep gekry en sy vra toe vir my maar vir watter pos. Ek sê ek weet nie, ek het nie eens gevra nie. in die maandag toe bel ek hom terug, toe sê ek was dalk ongeskik. Wat is daar? Toe sê nee, maar vir sy pos, hy moet terug gaan Brazil toe. Toe sê ek okay, dis interessant. Kom ons gesels. En dit was toe 'n 6-7 maande lange onderhandelinge gewees. En ja, toe John Deere vir my die pos aangebied as die bestuurende direkteur vir John Deere Financial vir Afrika. En dit was hier in 2013, Januarie 2013. Daag ek op by John Deere se kantore hier in Boksburg met my swart pak en my das. Want ek is mos nou jy's 'n bankier. Om vinnig te verstaan dat hierdie mense dra nie dasse nie. Ja, en want 'n boer dra nie 'n das. Inderdaad, soms nie. Soms nie, hang af. Ja, en dit my loopbaan by John Deere begin. Wat's interessant of iets interessants van die industrie en huidige tendense? Ek dink die landbouomgewing vandag is baie dinamies. As ek 'n voorbeeld kan gebruik, ek
ek dink jy weet, ek boer self ook deeltyds. Yes. Jy's al Vryburg is ek reg? Net buite Vryburg, in die Molopo. Ek het altyd gesê as die Kalahari, maar van die gemeenskap ouens daar het my vinnig reg gehelp. Want hierdie is nie die Kalahari, dis die Molopo. En so jare wat terug, toe wil ek hier oor Desember geslagskape kry vir van my werkers. En ek kan toe by een van die boere in die omgewing kry en ek ry toe na die oom toe. Om gou die skape te gaan laai, maar toe by sy plaas inry. Ek gaan goed seker terug gee. My bankloopbaan, toe ek nog 'n bestuurdersklerk was in die landbouomgewing, het een van die kliënte altyd vir my gesê, as jy by 'n plaas inry en die goed staan rond, dit lyk of daar veiling is, dan moet jy weet die veiling is hier ver, nee? En dit steek ook nog as my agterkop vas. Maar in elk geval, ry by die oom se plaas in. Maar dit is vir my onnet, weet jy, die bos hang, jy kan amper jaar ry nie, die drade is lê en so aan, en is iemand wat voltyds boer. En die vraag het my opgekom en sê, hoe gebeur so iets? Is dit dat jy jou honger te verloor het as 'n besigheidsman? Want maak saak of jy boer en of jy 'n retail besigheid bedryf of wat ook al, jy's 'n besigheidsman of 'n vrou. So, hoe gebeur so iets? Jy kan nie jou honger te verloor nie, weet, en daai is jou advertensie. As iemand by my hek inry op die plaas, my hek moet geverf wees, en ek is bevoorreg, ek het 'n wonderlike plaasbestuurder wat dit ook verstaan. So jy kan nie in so 'n situasie wees dat as besigheid dat jou besigheid so vervalle raak of jy nie meer aandag gee aan die klein goedjies nie. En ons praat nou oor die tendens in landbou. Ja. En ek dink as ek daai net as 'n voorbeeld gebruik, baie keer dink ek is dit die idee of persepsie wat 'n ou van die buitekant af het rondom landbou of boerdery. En ons besef nie altyd dat dit is 'n baie gesofistikeerde besigheid wat daai produsent bedryf vandag nie. Die uitdaging wat die produsente wêreldwyd het vandag is om te sê hy moet meer produseer teen 'n aanvaarbare prys sonder om die omgewing te benadeel. En al hoe die produsent dit vandag gaan regkry is tot 'n groot mate met vertikale uitbreiding. So ek sou sê 15-20 jaar terug was dit maklik geweest om nog grond by te koop. Dit was bekostigbaar geweest, grond was beskikbaar geweest ensovoorts. Vandag is dit baie moeiliker. Pryse is 'n groot faktor. Maar as ek dalk in Mpumalanga kan gebruik, hoeveel van die produktiewe landbougrond is nou oorgedra na mynwese toe, vir mynbou, vir steenkool. So vir die produsent in daai omgewing is dit half onmoontlik om horisontaal te kan uitbrei. Daar is net nie nog grond nie. Inteendeel, grond word nou minder daar. So vertikale uitbreiding is 'n baie groot fokus. So ek sê landbou beweeg weg van 'n groter, sterker, vinniger na meer volhoubaar, meer presies en baie meer aanpasbaar. En al hoe die produsent daarby gaan bybly is deur tegnologie. So die tendens in landbou vandag is tegnologie. Om te sê jy kan nie meer jou besigheid op plaasvlak bestuur nie. Jy moet hom nou op 'n per plant vlak bestuur. Ons praat baie van presisie boerdery. So of dit nou in 'n graanomgewing is of 'n lewende hawe. Ek dink presisie boerdery is nou die fokus. Om te sê hoe haal ek die maksimum uit vir elke kilogram vleis wat ek wil produseer of vir elke ton mielies wat ek wil produseer. Tyd vir 'n het jy geweet insetsel. Die deurkoöperasie het sy ontstaan gehad al in 1836 toe die man John Deere van Vermont na Grand Detour, Illinois toe verhuis het om bankrotskap te vermy. Deere was 'n grofsmid van ambag en het 'n 28 vierkante meter werkswinkel in Grand Detour oopgemaak waar hy algemene herstelwerk vir die gemeenskap begin doen het en ook gereedskap soos hooivirke en skopgrawe begin vervaardig het. Gereedskap was egter net die begin en Deere se groot deurbraak het gekom toe hy 'n Skotse staal saaglem geneem het en omskep het in 'n selfskurende staalploeg. So jy kan sien die ploegdeel, ek dink dis waar hy begin raak het aan landbou. 155 jaar later is die deurkoöperasie nou so wat 67,000 mense wat wêreldwyd in diens is en die helfte van hulle is natuurlik in die Verenigde State van Amerika en Kanada werksaam. En hulle is soos ek in die intro genoem het, hulle is die grootste landboumasjinerie maatskappy ter wêreld. Ek dink weer eens, soos ek sê, as ek laaste kyk het, ek verbeel my hulle is op so $36 biljoen omset elke jaar. Wat vir my baie interessant en hoekom 'n storie was
en hoekom John Deere natuurlik as so inspirerende handelsmerk is die staaltjie van wyle Amerikaanse country sanger George Jones wat met 'n John Deere trekker na 'n drankwinkel toe gery het nadat sy vrou die karsleutels van hom weggevat het omdat hy te dronk was om te bestuur en sy wou keer dat die man nie weer drink and drive nie. Die insident is oor die jare gereeld in country musiek herdenk, insluitende in Jones se eie Honky Tonk song wat in 1996 uitgekom het. Vince Gill se 1993 treffer One More Last Chance bevat die lirieke, she might have took my car keys but she forgot about my old John Deere. En in die video ry Gill op 'n John Deere trekker verby Jones op 'n John Deere grasnyer. Wat is die besigheidsmodel? Gee ons 'n opsomming en wat is die verskillende maniere hoe jy geld maak? Ons besigheidsmodel, dalk op twee vlakke, op hoë vlak. Ons model staan op 3 bene, wil ek sê. Op een kant gaan dit oor ons produk. Weet en daar praat ons van ons produktiwiteit van ons toerusting. Die betroubaarheid daarvan, uptime, en dan ook koste van eienaarskap oor die lewe van die toerusting. So baie keer as mense praat van 'n koste van 'n item, kyk jy gewoonlik wat is die price tag. Maar jy kyk nie van wat kos hy oor sy leeftyd nie. En dis waar ons wil fokus. So eerste been is ons produkte. Die tweede deel wat vir ons net so belangrik is ons handelaarsnetwerk. En ek dink dit is veilig om te sê uit 'n Suid-Afrikaanse konteks vandag het ons sekerlik die sterkste handelaarsnetwerk in terme van landboutoerusting in Suid-Afrika vandag. En dis 'n groot deel van ons sukses. Want jy wil hê 'n handelaar moet sterk genoeg wees finansiëel om daai belegging te kan maak in infrastruktuur in terme van die handelaars netwerk, maar ook finansiëel in staat wees om jou tegnikuste aan te stel, genoeg parte aan te hou, veldvoertuie ensovoorts. So as handelaarsnetwerk is vir ons baie belangrik en ons is jaloers op hulle. So hierdie is nou, as ek dink aan die karindustrie, dis nou die showroom floor, yes, waar jy hom gaan koop, agter word hy gediens en soos die spare parts en so aan. Hoeveel handelaars het julle? Ons sit met so 85 outlets in Suid-Afrika. En hulle word basies bestuur deur 6-7 handelaarsgroepe. Okay. Maar 85 outlets wat ons daar het. So jy het 7 kliënte. Ek het 7 groot kliënte. Yes. Alles Suid-Afrikaanse ouens. Almal Suid-Afrikaanse ouens. Yes. Jy het nou nog praat gou van die motorhandelaarsgroep. Ek dink die groot verskil van ons is die meeste van ons werk word nie noodwendig by die handelaar se tak gedoen nie. Maar dit is groot masjinerie. Jy kan nie daai ding inry nie. Ja, dit is moeilik om hom in te ry. En baie keer hou die speedkops glad nie daarvan nie. So ons diens baie van ons toerusting word op die plaas gedien. Dit is regtig vir groot werk, groot breuke wat nie sommer gebeur met ons handelsmerk nie. Ja. Wat ons maar moet invat na 'n tak toe. Dan die derde been van ons is presisie boerdery tegnologie. En ons het nou daaroor gepraat ook nie dat dit is maar die toekoms van landbou. Is maar die tegnologie. Ek en jy het nou 'n lekker Nespresso koffie gehad hier. En ek gebruik baie keer dit as 'n voorbeeld. En dis dalk nie 'n goeie voorbeeld nie, maar jou Nespresso, die koffiemasjien self is eintlik nie 'n duur item nie. Ek dink dit is baie bekostigbaar. Wat nogals pricey is daai kapsuletjies wat ons insit, nê? Maar dis waar die waarde lê, nê? Dis waar die smaak lê, dis waar die aroma lê. Dis hoekom jy die masjien gekoop het, is want vir hierdie kapsule wat jy wil geniet. En ek dink landbou beweeg na dieselfde rigting toe om te sê jou heel goedere, jou trekker, jou stroper, jou planter ensovoorts raak eintlik maar net 'n kanaal waardeur jy tegnologie gaan na die boer toe bring. Dis hoekom daai tegnologie deel vir ons so belangrik is. En ek sê op baie forums dat as John Deere ons verkoop die trekkers nie. Ek dink daar's baie mense wat trekkers verkoop. Jy verkoop koffiekapsules. Ons verkoop 'n ware toevoeging. Om te sê hoe help ek u as produsent om meer volhoubaar te kan boer. Wat 'n groter trekker gaan jou nie daar bring nie. Jy moet nog steeds kwaliteit heel goedere hê. Maar that's your ticket to the game. So ek wil vir jou net om jy het gepraat van die produk self, so ek wil 'n bietjie hoor wat is julle top 3
grootste verkopende produk of sê soos IT20 moet doen? Waar is die bulk van julle produkte? En dan wil ek net 'n voorbeeld hê van daai masjien of 'n masjien wat help met die presisie boerdery. Weet so ek praat nou want meeste van ons is nou nie verstaan nie presies wat presisie boerdery beteken nie. Ja, so top produkte en 'n voorbeeld van presisie boerdery. Ja, ek dink die verskaffers van landboutoerusting, die groot fokus vir almal van ons is trekkerstropers, planters tot 'n groot mate, en spuite. Maar as men nou is saai boerdery gefokus. Dit is primêr. Dit is primêr. Maar ons praat baie keer van saai boerdery. Ek dink Suid-Afrika, wat ons dalk ook nie weet nie, is dat die veeboer plant meer hektare as wat ons saai boere plant. Want hy moet voer. Hy moet voer maak, nie? Natuurlik. Okay. So dis nie net jy kan sê dis al die boerdery. Ja, ek dink op elke plaas. Ek meen wildsboerdery, hy gaan 'n trekker hê om of sy lucerne te maal of iets aan te ry. So 'n trekker is maar oral 'n handige toerusting om te hê. Okay. Ons groot fokus as ons praat van markandele ensovoort, die groot fokus is gewoonlik maar op trekkers. Okay. Is dit internasionaal ook die tendens? Yes. Maar ja, so op die heelgoedere, ons voel die trekkerstroper, spuite, ons het groot self aangedrewe kuilvoerkerwers, dis 'n groot ding vir ons. So dis waar ons wil speel en waar ons baie sterk op fokus. As jy begin kyk na presisie boerdery, raak daai integrasie van jou toerusting baie belangrik. So jou planter en jou trekker moet met mekaar kan praat. Ek gou 'n voorbeeld gebruik. Terwyl die ouens stroop vandag, sal hy 'n trekker met 'n sleepwa of 'n tapkar agter hom hê en hy wil sy graan kan oorlaai terwyl hy stroop. So jy moet of twee baie goeie operateurs hê wat saam kan ry en seker maak jou graan val nie op die grond nie, letterlik nie. Ja. Of die twee masjiene moet net met mekaar kan praat. Om te sê maar hulle kan hulle spoed aanpas, afstand kan hulle aanpas en hulle bestuur hulle self. Dis nou maar een vlak. Yes. Ek dink as ons praat oor presisie boerdery, die primêre ding was gewees autosteer. Om te sê kan jy 'n reguit lyn ploeg en plant. Ek dink dit was die entry level gewees. Dan ook om seker te maak dat daar's geen of minimale overlap. Ons is op ons tegnologie nou waar ons nie meer as die 2 duim overlap. As jy op een baan opkom en op die volgende baan weer afkom nie. So jy saai nou amper dubbeld. Yes, en jou kostebesparing daar is astronomies. Pragtig. Want terme van brandstof, saad, kunsmis ensovoorts, want jy het nie daai overlap nie. Natuurlik. Soos amper ek wil sê jy doen dubbel van alles as jy overlap. Inderdaad. So dit vir my is maar 'n entry level. Tot aan die ander kant wat ons gepraat het van machine learning, soos hy Blue River tegnologie, wat as jou land spuit, identifiseer hy vir jou onkruide en hy spuit net jou onkruid vir jou. So dis baie beter op die omgewing. Jy spuit net die chemikalie wat jy nodig het, so kostebesparing ensovoorts. Ja. So dis waar ons is vandag. Ons het 'n deel van ons presisie boerdery tegnologie is 'n platform wat ons noem Ops Center, Operational Center. En dit basies skep 'n platform waar al jou data bymekaar kom. Daai data word verwerk en wat nou ekskuus ek van jou rede, so dis data wat uit julle masjiene uitkom. Wat uit die masjien uitkom. Yes, so op internasionaal en so dis ongelooflike inligting. So en elke boer kry dit op sy platform. En die produsent kan of hy moet toestemming gee, maar hy kan vir van sy besigheidsvennote toegang gee tot sy platform nie. Sy bankier, sy insetverskaffer, so die saadmaatskappy gaan vir hom 'n voorskrif gee van wat se variëteit om te plant, wat die plantdigtheid moet wees ensovoorts. Hy voer daai data in hierdie platform. Daai data gaan uit na sy planter toe. Yes. So sy planter weet dan per hektaar wat die plantpopulasie hier moet wees. Hy kan dalk op een land verskillende variëteite wil plant. So dis die realiteit van presisie boerdery vandag. Gee ons 'n kort SWOT analise van die besigheid. Sterkpunte, swakpunte, geleenthede, bedreigings. Ek dink as ek na John Deere se besigheid moet kyk en 'n tipe van 'n SWOT analise moet neersit. Op die sterk kant wil ek begin met ons handelsmerk. Ek dink is 'n handelsmerk wat staan vir kwaliteit. Dis 'n aspirational brand. Maar julle is julle nie die tweede julle is van die top aspirational of een van die top
5 of top 10 hè, aspirational brands in die wêreld, nê. Yes. Ja, dis 'n baie sterk Dis handelsmerk. ongelooflik. En as jy dink dit kom uit landbou uit, nê. Jy kan verstaan dit om met 'n Apple dit is, maar 'n landbouproduk wat so anderswoorde jy strek Weier is net landbou. Ag ons sien dit by Nampo, né? Jy het Daai winkel van julle. Hoe die mense daar staan om 'n John Deere hemp of baadjie te kry of die John Deere 'n sticker agter op die bakkies of op die karre hier in die stad. Weet so dis 'n baie sterk aspirational brand. Daar's baie emosie betrokke. Is net vir ons een van ons groot bates is ons handelsmerk vir ons. Maar 'n handelsmerk staan vir kwaliteit. Weet jy gaan 'n handelsmerk en die handelsmerkreputasie net kan hou as jy kan opleef na die verwagting van die kliënt aan die ander kant. So ons produk, die kwaliteit van ons produk is vir ons 'n sterkpunt. Ons tegnologie is vir ons 'n baie sterkpunt. En ons kliëntebasis. Ek dink ons het 'n baie sterk loyale kliëntebasis. Maar weer eens, hy gaan net loyaal bly solank as wat ons vir hom kan waarde gee. Maar sonder ons kliënt het ons nie 'n besigheid nie. En aan die laaste wat ek sou wil uitlig, ek het nou nog gepraat van ons produk, ons handelaarsnetwerk wat alle sterkpunte vir ons is. Ons tegnologie het ek al genoem, maar al daai komponente kry lewe deur mense, want mense koop by mense. So ons kan die beste produk hê, maar as ons nie die beste span het om ons te ondersteun nie, gaan ons nie suksesvol wees nie. Ja. En wat vir my lekker was toe ek by John Deere ingekom het is, maak nie saak waar in die wêreld ek na John Deere se kantore toe gaan nie. Dis dieselfde kultuur, dis dieselfde handdruk wat jy kry. Of dit in China, Indië, Europa, Amerika, Suid-Amerika was, die kultuur is presies dieselfde. Ek dink dis 'n baie groot sterkpunt. Baie uniek, nê. Dit is 'n groot prestasie vir so 'n multinational om dit reg te kry. En ons het daai selfde kultuur binne ons handelaarsnetwerk ook. En dit is vir ons dis powerful. Dit is vir ons baie sterk. Risiko's Ja, so ek dink die risiko's vir ons weet landbou is uitgelewer aan klimaat. Klimaatsverandering is reël, né? Ek dink ons sien in Suid-Afrika hoe die seisoene geskuif het. Ek dink in die somersaaigebiede is die seisoen ten minste 2 maande laat. Sure. Reënvalpatrone het totaal en al verander. So risiko's in terme van klimaatsverandering, dis reël. Risiko's in terme van boerdery winsgewendheid. Ek dink die laaste 2-3 jaar is die eerste keer in 'n baie lang tyd of in ons geskiedenis wat die mielieprys op eksport pariteit prys was. So boerdery winsgewendheid is onder baie druk op die stadium. Ons sien 'n oplewing in die kommoditeitsprys as gevolg van die aanplantings in Amerika ensovoorts, maar dis vir ons 'n risiko daai. Ons wil sekerheid hê in 'n beleggingsklimaat. Ek dink in enige industrie, daar's baie onsekerheid. Dalk minder onsekerheid vandag as wat ons 6 maande terug gehad het binne landbouomgewing in Suid-Afrika. Maar ons soek sekerheid binne die beleggingsomgewing. Ek dink dit is vir ons belangrik. En ek dink dis waar ek die risiko sal saamvat. Ek dink binne die landbouomgewing is daar verseker baie meer geleenthede as wat daar negatiewe is. Populasiegroei, ons is bekend met dit. Verstedeliking is 'n tendens wat ons wêreldwyd sien. Meer mense eet meer, maar mense eet ook beter. So die vraag na voedsel bly styg. Ek het nou nog genoem ek was 'n kommoditeitsverhandelaar gewees. Ons het altyd gepraat van die fundamentals, die supply and demand. So dit ondersteun landbou wêreldwyd vandag. So dis 'n goeie storie vir ons. Ek dink en vir die produsente vandag in landbou. Wat is die belangrikste 3 besigheidslesse tot dusver? Eerste ene, ek het nou daaraan geraak om te sê, if you're going nowhere, any road will take you there. Ek dink 'n makkie saak in wat se besigheid jy vandag is nie. Jy moet weet waarna jy op pad is en jy moet nie jou honger verloor nie. Don't be complacent. Die mark beweeg baie vinnig. En inligting is beskikbaar. Ek dink 'n kliëntebasis se demand curve skuif bitter vinnig. En die uitdaging vir 'n besigheid is hoe bly ek voor daai demand curve. Ek dink die uitdaging vandag is dalk net hoe hou ek by met hoe die verbruiker, hoe die kliënt se verwagtinge skuif. Om eers te praat van hoe bly ek 'n tretjie voor hom of haar nie. Ek dink dis die eerste ding. Know where you're going en moenie honger te verloor nie. Die tweede deel is mense. Ek het voorheen nog gesê mense koop by mense. So maak seker jy die regte span rondom jou. Wat daai rapport kan bou met jou kliënt en jou besigheid kan vorentoe vat.
Die derde les wat ek sou wil uitlig daar, en ek moet nou probeer speel tussen 'n paar opsies. Is jy moet goed in jou besigheid kan doen vandag, wat vandag vir jou geld maak. Maar jy moet net soveel tyd kan spandeer aan die besigheidskonsep wat vir jou môre gaan geld maak. En ek dink as leiers vandag word jy baie keer so vasgevang in jou daaglikse operasionele detail, dat jy nie genoeg tyd maak om jouself net 'n bietjie uit te lig en te sê, maar hoe lyk my besigheid môre? En wat moet ek vandag doen om seker te maak ek is môre volhoubaar? En daai is dalk vir my die grootste uitdaging vir leierskap in enige bedryf vandag. Is weet jy waar jou kliënt môre gaan wees? En hoe maak ek seker ek is môre nog steeds relevant? Ek mag daar wees, maar ek mag nie meer relevant wees nie. Jacques, verskriklik dankie vir jou tyd. Dit was baie insiggewend, baie interessant en ek hou duim vas vir die res van die jaar en volgende jaar. Net so terloops net as 'n side note. Toe ons koffie gedrink het op Nampo, wat is daai duurste masjien van julle? Oor die katoenplikker. Hoeveel is hy? Hy is net so oor die 10 miljoen. Hoeveel het jy al verkoop? Ja, ons het ek wil sê, wat is die budget? 1. Nee, ons kyk vir 'n paar van hulle. Yes. Per jaar, en ek is trots om te sê, ek het vroeër gesê van my ou kliënte in Schweizer Reneke, in my bank daar, hulle het ook van hulle gekoop. Ek dink hulle nou die tweede enetjie gevat. So, ja, ongelooflik. Dit is 'n storie van masjien. Dankie vir jou tyd, is baie lekker gewees. Baie dankie dat jy geluister het. Vir 'n opsomming en notas van die episode, gaan asseblief na ons webwerf www.klipkouers.com en teken sommer in terwyl jy daar is, dan kan ons jou gereeld op hoogte hou. Baie dankie.